18 Maart 2025. En hierdie video is maar weer een van daai in 'n reeks die boere moet dink. Wil ek weer praat oor die kwessie van die Afrikaner en boer. Nou die laaste 2 video's wat ek gedoen het nogal baie interessante kommentare uitgelok. Maar daar's iets wat ons almal van moet kennis neem. Ons almal moet daarvan kennis neem. Daar is meer as genoeg bewyse dat daar is 'n verskil tussen die boer en die Afrikaner. En Les Pretorius en Wiets Buys se boeke hanteer daardie kwessie baie mooi en beskryf dit mooi en omskryf dit mooi en verduidelik dit mooi. Daai is feite wat jy nie van al weg kan kom nie. Maar die realiteit is dat vir omtrent 100 jaar was die boeridentiteit misken, ontken en in baie opsigte geïgnoreer. Dit is 'n realiteit. En omdat dit oor so lang tyd gestrek het, is daar omtrent 2 generasies. Dis my generasie en my kinders, wat heeltemal onbewus van hierdie skeiding, boer en Afrikaner, groot geword het en oud geword het. En dit was in die onlangse verlede. Ek dink dat Les Pretorius se boek het 'n groot rol gespeel en toe Wiets Buys se boek om 'n bewusmaking te bring vir hierdie onderskeid. Nou die werklikheid is dat jy wat na my sit en luister vandag is kultuurhistories kan jy gegroepeer word in een van die 2, boer of Afrikaner. Maar jy kan niks daaraan doen nie. Jy kan niks daaraan doen nie. Dit is soos dit is. En 'n ander riller is dat oor hierdie 100 jaar het daar geweldig baie verbastering plaasgevind tussen die 2. Ek weet nie tot hoe groot mate nie. Niemand sal weet nie. Dit is iets wat jy nie regtig ooit sal kan weet in hoe groot mate het die verbastering plaasgevind nie. Omdat die 2 groepe oerstamme selfe is. Die skeiding het gekom in die Kaap en die skeiding was sigbaar van die groot trek af tot en met na die Anglo-Boereoorlog, die tweede, eintlik hier by die laaste groot skeiding en identifiserende moment was met die rebellie. Maar toe is dit basies van die tafel afgevee deur politici. Hulle het die boerkultuur doelbewus en doelgerig probeer laat verdwyn. En daarop volgend, almal van julle, meeste van julle wat oor hierdie punt praat en so, ken die geskiedenis en die verloop van die geskiedenis. Ek myself het maar eers op 70-jarige ouderdom besef, maar Jesus, ek is nie 'n Afrikaner nie, ek's 'n boer. En ek het dit nie hier sommer een oggend net met my duimie gesuig nie, my heerlikheid, ek het goed gelees en ek het boeke gelees en ek het begin dink daaroor. En toe hoe meer ek dit ondersoek het, hoe meer het my duidelik geword, maar ek is nie 'n Afrikaner nie. En dan dink ek aan my eie lewe terug, oor hoe ek opgetree het in my besighede, hoe ek opgetree het in my lewe en my verhoudings met mense. En dan kom ek agter, maar ja, ek is nie 'n Afrikaner nie. Want die realiteit is, die 2 groepe het hoofkaraktereienskappe en karaktertrekke wat baie duidelik aan een van die 2 groepe behoort. En jy kan dit nou misken as jy wil, maak nou nie om my saak nie. Een van die kanaalondersteuners waarmee ek al 'n onderhoud gehad het, hy het dit baie simplisties gestel. Hy het gesê dat die boer is 'n beginselmens en die Afrikaner is 'n geleentheidsmens. Nou goed, dit is ek dink, baie treffende onderskeiding wat hy daar gemaak het. Maar nou moet ons baie goed verstaan, nie alle boere is beginselmense nie. En nie alle Afrikaners is geleentheidmense nie. Dit is ook waar, dit is 'n groot waarheid daai. Daar is sekere mense wat van die standpunt af uitgaan, omdat hy staat kan maak en geregverdiglik kan aankondig hy is 'n boer. Nou is hy automatically sommer 'n goeie mens ook. Jesus, like man, daar's stronte tussen die boere, hoor. Daar's regtig
mense tussen die boere, daar's boere wat ek fokke nie in my yard sal toelaat nie, nie my huis sal toelaat nie. Net so is daar Afrikaners waarmee ek goeie verhoudings het. So, dit is die realiteit wat ons mee sit. Jy kan nie 'n verandering maak aan die feitelike realiteit dat jy's either 'n boer of 'n Afrikaner nie. Dit kan jy nie aan verander nie. Dis kultuur, histories, geneties daar in jou. Maar hierdie ding van kenmerkende karaktereienskappe, dit is iets waarop jy moet let, want oor die algemeen is die boere beginselsmense en oor die algemeen is die Afrikaners geleentheidsmense. En ek gaan nie nou hier sit in geskiedkundige goed uit. Ja, ek kan nou verduidelik van hoe die Afrikaners die boere befok het na die boereoorlog en hulle grond gesteel het en saam met die kroon hulle self bevoordeel het. En die kroon het hulle gehelp om hulle self te bevoordeel. Ek kan vir julle nou vertel hoe die Afrikaner joiners die Britte gehelp het om ons boerevroue en kinders te moor in die konsentrasiekampe, hoe hulle ons boerevrouens en kinders verraai het wat weggekruip het in die veld en vir die tommies gewys het waar is hulle. Ek kan dit vir julle vertel, maar dit is geskiedenis, ons weet dit het so gebeur. En dan is dit 'n groot verskil tussen die boer en die Afrikaner. Die boer het altyd hierdie sterk dryf gehad na onafhanklikheid toe en selfstandigheid toe. En die Afrikaners was happy onder die kroon. Dit is facts. Maar nou, 100 jaar later, 2 generasies wat onbewus gewees het van die onderskeid tussen boer en Afrikaner, het 'n klomp bastertjies veroorsaak. 'n Man stuur vir my 'n WhatsApp, toe ek daai tyd begin praat het oor dit, waarin hy my sê, "Jy's like Colin, ek sit nou met dieselfde probleem as jy. Ek is 71, vind ek nou uit, maar ek is nie 'n Afrikaner nie, ek's 'n boer." Hy sê, "Maar nou sit ek met 'n probleem. Ek het 3 Afrikaners grootgemaak." So ek het dieselfde kak, ek het 2 grootgemaak. En as ek na my 2 kinders kyk, dan is hulle nie, jy weet, die jongste een, toe ek hulle hierdie goed verduidelik, die jongste een het redelik maklik in die boerkamp ingeloop, sonder baie issues en so. Maar dit is ook soos hy is, dit is ook omken. So. Die oudste ene, hy staan maar daar in die hek hoor, hy is nog nie eers lus om deur die hek te gaan nie. En dis wat dit is. Ek meen, waar wil jy 'n beter ding sien as wat gebeur het in generaal De Wet se eie huis? As ons vandag se parameters toepas, was generaal De Wet was 'n boer en sy broer was 'n joiner. Dit is hoe dit is. Dis die feite. En al hierdie goed moet ons in gedagte hou. So, wie sit een aand het ek en hy gesit en gesels, so sê hy vir my, ons het 'n stadium bereik dat identifisering as boer of as Afrikaner het amper nou 'n kwessie geword van self-identifisering. Dit kan nie meer rigied lyn trek. Jy kan nie by jou sit met 'n papier, 'n ou paar vra vir hom sê, "Okay, jy's 'n boer." "Okay, jy's 'n Afrikaner." Jy kan dit nie meer doen nie. Jy gaan as mens meer toegeneig voel tot die boer, kultuur en kultuurwaardes, of na die Afrikaner kultuur en kultuurwaardes. En hierdie ding van beginsels of geleentheid, dit is 'n groot ding daai. So, en jy, wat na my luister, het nie 'n choice daarin nie. Jy kan niks aan dit verander nie. Maar jy het 'n moerse choice daarin. En wat se mens jy wil wees of mens jy is. Want jy is 'n intelligente wese. Jy kan 'n besluit neem om 'n goeie mens te wees. Jy kan daai besluit neem. Jy besluit, ek gaan 'n goeie mens wees. Ek gaan die soort mens wees wat God van my verwag om te wees. En dan is dit mos nou 'n bysaak of jy 'n boer of 'n Afrikaner is. As jy daai besluit geneem het om 'n goeie mens te wees, dan is die kwessie van boer en Afrikaner eintlik sekondêr. Want op die einde van die dag is die grootste waarheid dat jy as mens 'n geesgevulde mens moet word. 'n Mens wat gekoppel is aan die skepper van die hemel en die aarde, wat geesvervuld is.
En as jy geesvervuld is, sal jy geken word aan die vrugte wat jy dra. Dit is die belangrike ding. En as jy daardie geesvervuldheid gedoen en verkry het, dan word jy deel van daardie geesvervulde netwerk. En dit is die volk van God. Dis die volk van God. En in daardie volk van God is daar baie tribes. Ek ken swart mense. Ja, trek jou fucking oë op skreefies en whatever. Ek ken swart mense wat goeie mense is. Goeie mense is. My persoonlike vriend is dood hier in die COVID kak. 'n Swart man wat van 1994 af omtrent permanent aan my sy was. Ek en hy het saam groot projekte in die land gedoen in afgeleë plekke en so waar ek en hy 'n tent deel. 'n Goeie mens, maar hy is 'n Sotho. Ek is 'n boer. Daai stadium het ek nog gedink ek is Afrikaner, die keis, maar in elk geval. Ek is 'n wit mens, hy is 'n swart mens. Hy is 'n goeie mens. Ek het goeie mense ontmoet in my wedervarings in die Midde-Ooste. Baie goeie mense. So, daardie keuse wat jy gaan maak, of jy 'n geesvervulde volgeling van God wil wees, dis jou keuse wat jy moet maak. Want as jy dit gedoen het, is dit irrelevant of jy 'n boer of Afrikaner of 'n Zulu of 'n Xhosa of 'n Indiër of 'n Chinees of 'n Arabier of 'n Iranier of wat is. Dis irrelevant, want jy is deel van God se volk. En dit is die uitverkore volk, by the way. God se volk, dis die uitverkore volk. Nie hierdie goed wat julle vir julleself hier in julle koppe uitgefigure het deur 'n paar streppies in die Bybel te trek en 'n paar versies aantal en te sê daai klomp wat nou daai klomp budgies wat nou daarin Israel sit, hulle is nou die uitverkorenes. Bullshit man. In elk geval, maar ek wil nie op daai plek gaan nie. Hierdie ding van die boer en Afrikaner is 'n realiteit. Maar omdat die boeridentiteit vir meer as 100 jaar so geïgnoreer en weggeskuif is, het dit nou 'n brandpunt geword. Want die boere is nou moedig omdat dit met hulle kultuur gedoen is. Hulle is nou moedig. En dan kom jy met ouens te doen soos ek, wat op 'n laat stadium van ons lewe uitvind wat dit aan die gang is. En nou is ons die bliksem in, want daar was vir ons gelieg. Daarom is ons die donder in. En wie het vir ons gelieg? Afrikaners. Dis die ding. Nou sit ons met 'n probleem. Hierdie politiese gemors is besig om na 'n brandpunt toe te kom en jy gaan na 'n punt toe kom nou, baie vinnig hoor. Vinniger as wat baie van ons verwag of vermoed. En nou kom die realiteite. Geskiedkundig histories waar is dit net die boerstam wat kan staat maak op aanspraak op grondgebied. Nie die Afrikaners nie. Want die Afrikaners was kroonvolgers en onderdane en die boere was onafhanklikes wat hulle eie republieke gehad het, is opgeteken in die boeke. En nou het ons 'n probleem. Die Afrikaners het die boer so kak behandel, dat die boer die Afrikaner glad nie fucking trust nie. Glad nie! En sonder die boer is die Afrikaner in sy moer in. Dit is 'n probleem vir hulle. Nou het hulle dit raak gesien. Nou begin hulle change hulle tunes. Plaas dat hulle opstaan en sê, luister boere, ons het 'n fok opgemaak. Ons het julle kultuur misken. Ons is jammer daaroor. Hoe kan ons dit regmaak? Nee! Hulle doen dit nie, want hulle is fucking lafaarde. Nou probeer hulle aandonner op daai pad wat hulle gekies het, en kom hulle met hulle skelmstreke. Nou skielik mik hulle almal vir fucking artikel 235. Ek lag vir hulle gatte. Maar vergeet daai. Kom terug na die basics toe. Jy, wat vir my luister, het nie 'n keuse in die saak gehad of jy 'n boer of 'n Afrikaner is nie. Maak nie saak as wat identifiseer jy jouself nie, boer of Afrikaner nie. En daai nonsens van al die boere is nou goed en al die Afrikaners is kaktus bullshit man. Ek moet julle herinner aan daai onderhoud wat Putin gehad het, wat die joernalis vir hom sê. Sy sê vir hom, jy is nou so te velde getrek teen hierdie
gays, maar hier is gays in Moskou. Sê ja, hier is gays in Moskou. Maar hulle gaan nie in die strate invaar en dan mok maak en optogte en goed hou nie. En ek hoef niks aan dit te doen nie, want as hulle dit doen, gaan die bevolking hulle uitsort. Toe sê sy vir my, ja, jy is nou so anti-nazi. Hier is nazi's in Moskou. Toe sê hy, ja, hier is nazi's in Moskou. Maar hulle is nie in die strate en maak amok nie. Want weer 'n keer, as hulle dit so waag, die bevolking sal vir hulle uitsort. Ek hoef niks te doen nie. Toe sê hy, and by the way, elke gemeenskap het sy stront en hoor. En dit is die waarheid. Dis die waarheid. Tussen die boere is daar stronte hoor. Tussen die Afrikaners is daar stronte hoor. Maar daardie kwessie van beginsels of geleentheid is 'n redelike breë karaktertrek in die boere as beginselmense en die Afrikaners as geleentheidmense. Maar ook julle daaroor 'n helse debat hou, ek gaan nie dit nou hier doen nie. Maar ek sê vir jou, wat vir my luister, jy het nie 'n keuse gehad of waar jy is nie, boer of Afrikaner nie. Jy kan niks aan verander nie. Jy is wat jy is. Maar jy kan 'n keuse maak of jy 'n goeie mens wil wees. Dit kan jy 'n keuse oor maak. En dit is al wat belangrik is. En dis jy wat daai keuse gaan maak om jou hand in die hand van die Skepper te sit en geesgevuld te raak. En as dit gebeur, dan is boer of Afrikaner eintlik irrelevant, want dan is jy in die volk van God. En daai volk van God is vol tribes hoor. Daar is boer tribes, Afrikaner tribes, Chinese tribes, Zulu tribes, whatever. Daar is oor die aarde. En dis eintlik al wat nou tel hoor. Dit is werklik al wat tel. En jy moet vanaand, terwyl jy hier vir my luister, baie mooi verstaan. Ons groot probleem is, dat ons is eintlik onbewus van die helse stryd wat tans aan die gang is in die geesteswêreld. Dis 'n fight vir oorlewing en dis 'n fight van good versus evil. Dis wat dit is. En daardie fight in die spiritual realm is 'n spieelbeeld van wat op die aarde aangaan. En ons moet verstaan dat ons onsself in al hierdie fights en argumente en goed, moet jy baie vinnig vir jouself probeer uitfigure, hoorie. Hierdie is 'n fight van good versus evil. Ek is in die good side. Of jy besluit jy ek wil in die evil side wees, is lekker dan. Maar dis jou keuse. Dink mooi oor dit. Maak 'n wyse besluit. Maar verstaan baie goed, as jy nie jou hand in die hand van God sit nie, en dan hom volg, laat sy wil geskied, het jy 'n probleem. Of jy nou 'n boer of Afrikaner is, maak nie saak. Daai is al wat saak maak, of jy 'n geesgevulde mens is, of jy jouself gebind het aan die volk van God. Dis al wat saak. Geef my maar 'n like en 'n subscribe en share die ding. Dankie vir julle ondersteuning.